Baie mense kontak ons en wil weet of ons voorbereiding vir huwelike ook doen, aangesien ons huweliksfokus is. Doen baie meer as dit. Huweliksfokus is die naam van die bediening, maar ons doen ook huweliksvoorbereiding, wat eintlik vir ons meer belangrik is as wat die huwelik self gaan. Ons wil mense help om die voorbereiding so goed te doen dat hulle nie in die moeilikheid beland wanneer hulle in die huwelik is nie. En om vinnig vir jou 'n rundown te gee van waarvoor ons staan en wat ons doen. Nommer 1, ons glo onomwonde dat liefde nie genoeg is om jou vir 60 jaar gelukkig te hou in 'n huwelik nie. As ons trou met mekaar, is dit omdat ons verlief voel met mekaar, en daar's 'n klomp dinge wat ons jou op die kursus leer vir voorbereiding wat maak dat ek verlief voel. Die uiteinde daarvan is dat God gesê het dat sy plan vir die huwelik is gehoorsaamheid. Sy doel wat hy vir ons in die huwelik gesit het, is nooit dat ons moet gelukkig wees nie. Hy het gesê, ek gaan die huwelik daar stel sodat jy 'n karakter kan bou deur die verskille wat daar is net in die manlike geslag en die vroulike geslag wat God gemaak het. En om dan nog verder te gaan en te sê, maar hoe is jy geprogrammeer van geboorte af? Jou brein was niks anderster as 'n leë harde skyf van jou rekenaar nie. En ouers en die mense om jou het geprogrammeer op daardie brein. Saam met elke ene van daai programmerings wat gebeur het, wat jy deur jou sintuie ingeneem het, is daar emosies geskep in jou lewe wat jou beheer. Om dan verder te gaan en te sê, het God vir elkeen van ons 'n spesifieke temperament gegee? Geen twyfel nie, dis beslis daar. En wat doen ons dan met die emosies? Want die realiteit van ons in die bediening wat ons doen en 'n leeftyd in hierdie werk staan, sê ek vir jou dat mense dink hulle is gehoorsaam aan God se woord, maar eintlik word hulle deur hulle eie emosies beheer. En dis waar ons met die dilemma sit, want wat ons nodig het om te verstaan vir voorbereiding, is om eers te verstaan, hoekom het God die huwelik ingestel? Dis om hom te verteenwoordig op aarde. Dis om hom te leer ken. Dis in Maleagi gesê dat daar 'n goddelike nageslag sal wees. So dit gaan nie net oor lief wees vir mekaar en omdat ons lief is, sal dit maar werk nie. Ek het nou die dag weer met 'n paartjie gewerk wat sê, maar ons was dan in dieselfde kerk gewees, dan moet dit mos werk. So daar is soveel onkunde betrokke in hierdie wêreld van hoe werk 'n huwelik, wat moet gebeur in 'n huwelik. So die realiteit is, ons gaan julle kennis leer. Kennis wat gaan oor die handleiding van die lewe. En in daai kennis gaan ons vir jou 'n bietjie 'n agtergrond gee van hoekom het God die skepping gemaak? Wat het fout gegaan in die skepping? Wat was die sondeval? Wat is die houvas wat Satan vandag op die wêreld het? En as hy daai houvas op die wêreld het, hoe gaan Satan my huwelik beïnvloed? Hoe gaan my opvoeding, my programmering, my emosies beïnvloed? En wat word van liefde wanneer al daai dinge met ons gebeur? So dis 'n baie groter prentjie om te doen. En daarom gaan ons nie 'n kursusie met jou doen nie. Ons gaan nie gou-gou 5 of 6 lessies met jou doen nie en dan sê ons, okay, jy's nou gefiks nie. Die doelwit is dat ons baie dieper krap en dat ons julle help om te verstaan hoekom jy is wie jy is, hoekom doen jy wat jy dink, hoekom praat jy wat jy praat en wat beteken dit om 'n volger van Jesus te word en wat doen ons met die sonde? En is ek nou maar ek is wat ek is, of is dit ek is wie ek vandag is en ek gaan jou leer hoe om te verander om meer soos Jesus te word? Meer op 'n plek te staan waar jy nie anderster kan as om 'n groot sukses te maak van jou huwelik, want jy verstaan God se plan. Die mense, die praktiese dinge van hoe funksioneer ons, wat is die rolle, wat is kommunikasie? Meeste mense praat oor kommunikasie en konflik as 'n krisis. Dit gaan eintlik oor die rol wat 'n krisis is. Wat maak dat ons nie kan kommunikeer nie? Kommunikasie kan nie werk nie, want ons is emosioneel belaai in wat ons doen in hierdie wêreld. En uiteindelik, om hierdie wêrelde alles bymekaar te kry, gaan ons deur 'n intensiewe proses gaan om jou persoonlik te bedien, een tot een. Ek werk met julle tweeetjies. Ons gaan ondersoek presies hoekom jy is wie jy is, wat dra jou en uiteindelik die groot ding, as jy vergewe het, hoekom word jy nie gesond nie? As jy vergewe het, hoekom bly jy kwaad? En ons gaan jou leer om te vergewe wat jou hart gesond maak, wat jou laat verstaan dat as ek vergewe en ek is nie bereid om te verander nie, het ek nie vergewe nie, ek het gemanipuleer. So dis die tipe van lering wat ons gee en die manier wat ons jou wil help voorberei. En as jy klaar is hierso by my met hierdie prosesse, en ons Karen betrokke gaan wees daar ook natuurlik saam, dan wil ons seker wees dat jy voorbereid is vir dit wat kom in hierdie huwelik vir die res van jou lewe, en jy gaan nie anderster kan om suksesvol te kan wees nie, want God het 'n plan vir julle twee en ek wil julle in daai plan kry.